Welkom aan al my subscribers, my supporters. Ek wil maar net sê dat ek appreciate die liefde wat julle wys vir al die reactions wat ek doen. Vir julle wat nuut is by die channel, vir julle wat ook kyk en nog nie subscribe het nie, die is 'n channel waar ons die rhymes appreciate, my bro. En sometimes gee ons ons eerlike opinies vir goed. Vir al die craft, vir al die tyd wat die MC's, die rappers insit. So kom ons move in die ding in. Maar kyk jy, as jy nog nie subscribe het nie, jy weet wat jy kan doen of wat jy moet doen. Shout out Georgiano Fredericks vir daai intro, my bro. Baie dankie. Ek appreciate vir jou en die intro, my bro. Dankbaar. Kykie, die ander ding is van die ook, né? Ek gaan van nou af begin live gaan op YouTube ook, op my channel. Gister was ek live gewees. En dit was my eerste keer gewees, maar ons gaan elke keer net improve. Maar nou op daai lives, né, kan jy, as jy dit kyk, jy kan jou comment gooi, jy kan jou song gooi. Die live gaan elke keer net 'n uur lank is. Ons gaan nie langer as daai wees nie. So jy kan in hy comment sections jou request gooi vir 'n song wat jy voel ek moet na luister of wat jy voel ons moet na luister op die channel. Sodat dan weet ek dat ek by elke comment en elke request uit kan kom vir ouens wat voel dat hulle song het potensiaal. En dan ons moet eerlik wees op die channel, maar ons gaan ook nie te harsh gaan nie, né? Maar anyway, welkom ook by die Monday Rhymes episode 4, my broer. Die ou waar ek op nou gaan react, shout out Lee, my bro. En hy het 'n song request, Mr Undertaker van Jodas. My bro, toe sê ek, kykie, hy man is klaar op episode 4. Regtig waar. So shout out Jodas en shout out Lee weer eens. My bro, ons gaan in die move in. Die song waarop ons gaan react nou is Jodas, Levels. Die song is like 2 jaar oud al. So, wat maar die As ek op die street bounce, wys ek respek. Hulle het uitgekies, hy's hulle sa As ek op die street bounce, wys ek respek. Julle het uitgekies. Deep down wil hulle my getuies kies. As hy die baas van die lotto, laat ek my syfers kies, want dit voel wanneer ek wen, dan is dit sy verlies. Ek wil As hy die baas van die lotto's van die lotto, wag, laat ek my syfers kies, want dit voel wanneer ek wen, is dit jou verlies. Ja. My syfers kies, want dit voel wanneer ek wen, dan is dit sy verlies. Ek wil met wenners hang en van die losers vergiet. Maar die history maak, ek wil net my future geniet. Awe. Life is a movie, of course gaan ek het nie forward. Kan nie besluit is myne 'n comedy of 'n horror nie. Life is a movie. Ek kan nie besluit, ek kan net nie wil forward nie. Ek kan nie besluit is die 'n comedy of 'n horror nie. Is my lewe 'n comedy of 'n horror nie? Wow, shout out Jonas. Van levels wat ek verstaan. Ah. Soos 'n human being in 'n badkamer. Ek gaan Hulle praat van levels, ek was daar, ne? Soos 'n human being in 'n badkamer. Nie buig nie, man, wat is die van pap? Dit is die bestaan moet sy op die gat grawe. My bro, wat is die van wag, wat sê jy hierso? Soos 'n human being in 'n badkamer. Ek gaan nie buig nie, man, wat is die van pap? As dit is die bestaan moet sy op die gat grawe. Oh, hy sê soos like ek gaan nie buigie, wat is die van papdrade? As die plek diep is of as dit sê hy miskien nie as of sê hy sê seker like as die plek diep is, dan moet jy op by jou gat grawe. Wow. Wat is die van papdrade? As dit is die bestaan moet sy op die gat grawe. Ah, Hulle praat van levels wat ek verstaan. Dan Soos 'n human being in 'n badkamer, ek gaan nie buig nie, man, wat is die van papdrade. As dit is die bestaan moet sy op die gat grawe. No, ek gaan die pad stap, worry. Worry nie of ek stumble nie, al voel ek empty en depleted, praat nie van 'n bundle. Ek gaan die pad stap, maak nie saak of ek stumble nie. Jerre, my broer, wat sê die man hier van 'n bundle? Voel ek empty en depleted, praat Oh, al voel ek empty en depleted. Ek praat nie van 'n bundle nie. Oh, by WhatsApp bundles koop. van 'n bundle. En baie van julle is nie so humble nie. Met een compliment dan transform sy Bumblebee en ek wen letterlik elke dag, so daai man ek kry nie my lesse nie. So ek sal nie moet ek as prins verloor om dinge reg te sien. En ek weet hulle stry hoe op Wow. So ek sal nie moet ek as prins verloor transform sy Bumblebee en ek wen letterlik elke dag, so daai man ek kry nie my lesse nie. So En ek wen letterlik elke dag. En dan? letterlik elke dag, so daai man ek kry nie my lesse nie. So ek sal nie So daai mean ek kry nie my lesse nie. Ek wen letterlik elke dag, so daai mean ek kry nie my lesse nie. Né? En ek wen letterlik elke dag, so daai man ek kry nie my lesse nie. So ek sal nie moet ek as prins verloor om dinge reg te sien. So ek sal nie moet ek as prins verloor om dinge reg te sien. Shout out Jonas, sê bro. En ek weet hulle stry hoe wie is die beste hier. Terwyl hulle die byt oor daai, wil ek net my beste gee. Shout out. Praat van levels, maar ek was Staande soos 'n human being. in 'n badkamer, Ek gaan nie buig nie, man, wat is die van papdrade, As dit te diep is, dan moet jy ophou die gat. het grawe, Hulle praat van levels on the staande soos 'n human being. in 'n badkamer, Ek gaan nie buig nie, man, wat is die van drade. As dit te diep is, dan moet jy Wow. grawe. Ek het genoeg shit waarmee ek moet deal en die rappers is baby soft. Julle moet gossip vir ladies los en met die gamepie stop. Al my interviews is fire, so ek kry die job. Sy kan maar great is wanneer ek opdaag. Yo, die man sê ek het genoeg shit waarmee ek moet deal. Die rappers is baby soft. Julle weet mos daai advertensie baby soft. Cares for the baby's skin. Julle vat alles personal, man. En ons almal deal hier met genoeg shit. Ek kry die job, sy kan maar great is wanneer ek opdaag. Dan het sy die flow. Oeh. Noem my feminine in my top 10 sit ek net meisies. Noem my feminine. Noem my feminine. Noem my blablabla. Noem my feminine of noem my fem en Eminem. Ja, ek weet nie self nie wat het ek nou gesê nie. In my top 10 sit ek net meisies op. Van baie manne dink dat ons is in die 80s nog. Die res is maar net warm vir 2 seconds soos 'n mytjie stok. Time is money, ek kan nou koop wat Oeh, die res is maar net warm soos 'n 2 second matchie stok. O, fuck. Dit gaan 'n tydjie kos en ek die lewe elke keer by die jongens van my die pos, ek stry die bos. Hoe te fok is die my fucking pygie nog, ek gryp hom by die kop. So das wanneer gaan sy iets drop, ek's all over the place in die bedryf van besoet sy my fox. Hoe lekker sy gee op, ek move verby die stop en sy kan my nie stop. Sy moet die basics los. Hulle hou my dop op eiere 'n bottel en gooi die dop. Sy judge my, but hy is jou saak. Ek loop verby die hof. Weet julle wat? Ek het die ding nou so geniet omdat Jodas sit praat nie van guns nee, ek gaan nie daar in nou nie. Gaan nie daar in nie. Shout out Jodas, my bro. Levels. Anyone you hurt, you can see that face. Die feit dat hy sy eie shit ook produce, my bro. Hy is klas. En hy het gesê ook in hy lyn, hy gaan die meisies uplift. You know? Ja. Of dis, wag, of dis hoe ek het verstaan het. Own world, my bro. Nee, weet jy wat kan ek, weet jy wat, ne? Wat ek nou, terwyl ek nou luister na die level song van Jodas. Hy geniet die, my bro. Like seriously, jy kan hoor in sy lyrics, jy kan hoor die way hy sy delivery, sy cadence, alles daai. Jy kan hoor in hoe geniet hy dit. Se rappers ook die rap game of compete julle met mekaar? Ja, de hip-hop is 'n sport. Is 'n competitive besigheid. Maar geniet julle regtig die rhymes of fokus julle liewer op beef of op views of op whatsoever? Maar anyway, my ma se kinders, Walden Paul Reactions, duime.